Ek het die request vanaf 'n paar viewers af gekry. Culture Gang se Sicko, featuring various TRF. Yo, wat is dit met die ouens met hulle TRF, KRM goedes? Sê vir my wat dit beteken. Die TRF by various. En dan wat beteken Sicko? C Ko C K O. Huh. Anyway, en ek moet ophou sê anyway. Want anyway het nog nooit 'n way gehad nie. Maar kom ons val in die video in van Culture Gang featuring Various. Ek is baie excited as dit by Culture Gang kom. Culture Gang en Nabas. Ons doen die ding. Culture wil die lewe hê, my bro. Nice shout out Culture, my bro. Culture! Wat my saam, man! Want toe Gang! C Ko. C Ko. Bro, ek sal langer glam en drill numbers. Gaat die is live op TikTok. En na jy los hy gospel kak gaat zas raak gaat jou kickbox. En hy het glad maar poesa kan. Wat se subliminal goed is daai culture van wie praat sy, my bro? Is daar weer 'n B wat ek nie van weet nie? Wat aan die gang is? Van wie praat Culture Gang hier so, my bro? Ek is siek, ek is nou al moeg van drill music. Ek weet dis net Ziggy wat nou op die oomblik met drill music trend. Moenie vir my sê Culture en Ziggy het nou beef nie. En van wat so gospel ou praat hy? Wie maak gospel music? Of sê hy dat die drill music is soos gospel music? Nou Culture los die gospel, maar anyway. Anyway. Ek moet op anyway sê. Maar ons gaan aan. Ons luister wat Culture Gang sê. Gaat zas raak gaat jou kickbox. En hy het glad maar poesa kan Mandela. Ek moes detox. Ek is gewoond aan violence. Hoekom buite wat ek vier word. Na jy wys my 'n bayonet, bro. Ek het drie soorts melodies soos keyboard. Ek is honger, ek het drie bord. En pussy as ek jou wrong, bro. Vir my kom bring sy drie los. En hy is die nog al drie man. Huh, verloor hy drie dogs. My bro, die ground se. Kykie. Sover my kennis strek wat nou gebeur. The Big Three is mos Kendrick, Drake en J. Cole. Culture Gang gebruik die drie. Hy begin met drie soorts, hy praat hy van 'n keyboard. En hy praat hy van hy bly honger, hy eet drie boards. En dan sê hy iets van, ag, laat ek gou net weer teruggaan hierso. Vir my kom bring sy drie los. En hy is die nog al drie man. Huh, verloor hy drie dogs. My Vir my kom bring sy drie los. En dan stuur sy nog als drie man. En dan verloor sy nog als 3-0. Verloor hy drie dogs. My bro, die ground se koana. Almal nog al drie man. Huh, verloor hy drie dogs. My bro. Oh, hy verloor drie dogs. Wat is die rede agter daai? Wat is die rede agter die feit dat Culture Gang heeltyd van drie praat? Want Kendrick, Drake, J. Cole. So wie is dit? Wie is daai drie? Wie is die drie top dogs in die game? Of is dit maar net 'n reference wat hy gebruik? Maar anyway. Die ground se koana. Almal sonna van 'n mythos. Ons het dan die bullets meter opgaat om met vier los. Voel soos 50-50 op en af, bro, net so seesaw. En hy op, hy is in sy poesen soos ek sit op hom soos King Kong. Bro, ek gaan eers nou meer gym toe, nee, ek steek genoeg, ek breek dogs. En like opsie, kom ek 10 tapes, ek geblom in 3 songs. Ek kom af van jou poesen af, hoekom hulle vier los? Wat sê aan my piano stok, melodies is keynotes. Ons rap Afrikaans na jou. Of Ek weet nee, maar 21 Promo en Pengi het 'n gom song. Wat nou, ek dink 'n trend op TikTok en ek weet en ek wil nog 'n reaction daarop maak. Maar van wie praat Kulture Gang? Kyk, iemand daar sê, ek dink die is onnodig. Die is sommer maar net geskryf, ja. Hy praat van iemand hierso. Nee, shout out Kulture Gang, man. Ek sing so CeeLo. My eerste beats is wit, net soos Molly, my albino. En 'n paar uit die week uit, hy jonge jas, ek deur die windows. En sy's like over 40, ek gaan moet sick, ek sy op Cougars. Ek lyk net soos 'n gangster in die Zolen met my Krugers. My broer hang by my gat, broer, soos ek oopik, soos ek poolski. Ek sê boet dat jy my phone op, as het game, pas die juicy. Hulle laat soos hy jaloers is, body vang net cool. As ons medium in 'n op stuur hom op van hy wil op is. Sy krap tussen my dokkers toe kom iets wat te fokus. Eiere op 'n bosses. So kom maar, kom ons mossig wat de bullets ons skiet de rokkers. Weer is op 'n beat en sy moet dak, ons laat jou kop af. Ek het die tyd vir op en af. Ek werk van die klok af. En geld het hier nog 'n dag. Ek soek het vandag. Alles hier is vinnig, sy al check je honderd spinners. Wat sy kunnen, los ek binne. Sy wil praat met my is dringend. Ek wil beef soek, hy hoef hier eers te wag, hier ons kom bring. Al die honde is gebyt aan my. Maar nie nog beef soek met die twee ouens nie. Hulle bring dit sommer vir jou wat wil beef soek. Shout out Various, my bro. En shout out Kulture Gang. Ek wil sê vir my in die comments wat gaan aan. Like, wat dink julle is die rede vir die klomp references wat Kulture Gang gebruik en maak in die track, as ook die feit dat Various sê dat moenie nog kop beef met ons nie, ons bring dit vir jou. Sê vir my in die comments. Maar die ketting ruk ons stukke. Hy step binne my plekje, hy is op, hy nie te tikke. En my honde is almal strikers, hulle sien hom, hulle ruk. Die hiphop is 'n violent game as dit tyd het, né? To be continued. Yo man, daar moet 'n rede wees vir die move van Kulture Gang. Ek weet ek het dit nou gesê, maar shout out Kulture Gang, shout out Various. Dis 'n befokte track, my bro. Ek het dit lekker geniet nou. Maar kyk jy ouens, man, praat sommer direk as jy wil. Dis direk, man. Moenie nog voetjies hang nie. Dis direk. Dis wat Kendrick gesê het, want ek is 'n groot Kendrick Lamar fan. Maar daai is die move, is Walden Paul reaksies. Moenie vergeet om te subscribe, moenie vergeet om te like en slaat die comments sections aan die brand vir julle volgende reaksie. Daai is die move, Walden Paul, duime ma se kinders.